die Juice gaan ze samen. Mijn maai voor jou lekker lasagne gemaakt. Moet niet die moester visie, nee. Zij willen allemaal die moester visie als naar mijn mensen. Die moeten gaan, kom schrik wakker. Mijn maai voor lasagne gemaakt, kom. Kinderen, mijn maai lasagne gemaakt. Papa, ik is moe man. Ik ga maar bij die huis blij. Oké, ik zou de lasagne samen brengen. Ik vat die juice samen. Ik kan die Liana aankomen. Nee, ik het regtig glad in lus om naar hulle toe te gaan nie. Want weet jy hoekom? Elke keer as my skoonpa en my skoonma van my sien, dan sien hulle net geld. Hulle dink seker $signs is hier in my gesig en net en hy aard net hulle, dat is hoekom hulle die siele is, hulle is net oor geld. Hulle wil die laaste uit my kry. As hulle my bloed kon gesuig het, sal hulle alles uitgesuig het. Hier uit my Sleepwalk. Sleepwalk. Ik heb alles geworden. Ik heb alles geworden. Ja. Ik heb alles geworden. Ik heb net Allah en Allah overgehaald. Ik overgehaald de praatloop. Kak. Ik heb alles geworden. Sleepwalk. Moet ik zal even over mijn maat laten zeggen. Breng je nog een ding. Ik ga mijn maat zeggen. Mijn maat gaat je hart. Zeg je mijn maat even halen. Alles wat je Mia, het is een bakje, het is wakker, het is wakker. Het is wakker, het is klaar, je klaar, kom ze kan gebruiken. Ze heeft een lang gezegd dat. Lang kan, en niet wat dat is, even dan zal ik het zien. Ik ga niet zijn frek, ik ga niet maken video. En toen word ik kijk met de gebruikt. Ik ga nog meer malen zeggen, het is al een friek, maar ik zal niet meer veel maken. Maar je bent met mij zo'n friek, dat we dan niet. Moet je willen zien? Ja. Blij. Als het niet dat goed is voor jou, gaat hij blij verder als hij ook. En dan komt voor jou. Okay mense, so julle weet ek is 'n expert, 'n pro as dit kom by marriage advice. So vandag slaat julle die jackpot van ek gaan vir julle expert marriage advice gee. So eerstens, hoef jy nie rond te kyk nie. Sy het mos 'n man en 'n vrou. Sy hoef nie te window shopping nie. Dit is wat toe En op ander menus kykie. Sy het al klaar die prys by die huis. Ek moet op ander menus smalle Hou jou bek. Ek het nog 'n klomp goedjies wat ek wil sê. En hoef nie rond te kyk nie. Kom huis toe na jou man en jou vrou en waardeer vir hulle. Kyk daar. Waardeer jou man en jou vrou, moenie laat hulle. Ek sê mos hou jou bek. En ek wil vir julle gesê het, as jy die man is in die huis, dan moet jy gerespek word. Hulle kan nie oor jou loop nie. Hulle kan ook nie vir jou vertel wat om te doen nie. Jou kos moet reg wees. Sy laat nie hulle vir jou vertel. Ek bly hy sê, sy laat nie hulle vir. Ek wil nog Duke geëdit. Hou my bek. Ek spot dit wat. Hou my bek. Hou jy jou bek. Hou jy jou bek. Hou jy jou tabla bek. Moenie by my sê, ek moet my bek hou die kinderen. Sy van my mense kan raad nie, but practice what you preach. Practice what you preach. You're not practicing what you're preaching.